So ons het nou aan die einde van hoofstuk 3 gekom. En miskien wil ek net dit wat ons nou alles al gesê het op 'n ander manier sê, dalk om dit net vas te maak in ons harte. Hier is 10 merke van 'n Christen mentor. In Spreuke 21 vers 2 lees ons: elke weg van 'n mens is reg in sy eie oë, maar die Here toets die harte. En miskien terwyl ek deur hierdie 10 merkers lees, toets jou hart. Toets jou hart. Hier is 10 merke van 'n Christen mentor. Die oppe en die affe van die lewe raak nie jou verhouding met die Here nie. Dinge gebeur, kry pap wiele, kom in 'n motorongeluk, ek word beroof. Daai oppe en affe in die lewe bepaal nie, dis nie 'n rollercoaster saam met die Here nie. Ek gaan my pad reguit stap met die Here. Die tweede merk is ons lief vir die Here ook in die kleiner dinge, in die kleiner aspekte. Ons beleef die Here se teenwoordigheid wanneer ons by die blommetjie is en by die walvis is, by die see is of langs die pad is. En elke dag in die alledaagse dinge, wanneer ek by die huis is en ek hoor die voeltjies fluit, beleef ek die Here. Die derde merk is ek leef in vrede met mense en met die gebeure buite my beheer. Ek is nie ontsteld oor alles wat om my gebeur nie. Goed pla my nie. Dit bring my nie van stryk wat my geloof betref nie. Die merk nommer 4 is ek is gedissiplineerd. Dissipline is een van die kenmerke in my lewe. Mense kan sien ek lewe nie op die impuls nie. Merk nommer 5 is ek bly 'n kind wanneer dit kom by die wonderlike dinge van die Here. Ek kan soos 'n kind weer opgewonde raak. Wanneer ek hom loof en prys, is dit nie lippe nie, dis wat uit die hart uitkom. Die sesde merk is ek vergelyk my nie met ander nie, nie geestelik of materialisties nie. Ek vergelyk my net nie, want ek vergelyk my net met Jesus. Merk nommer 7 is ek luister na ander met liefde en nie met oordeel nie. Ek luister om te verstaan en om om te gee, nie om fout te vind nie. Merk nommer 8, my hart breek saam met arm, stikkende en gemarginaliseerde mense. Mense wat nie vir hulle self kan opstaan of vir hulle self kan praat nie. My hart breek vir daardie mense. Merk nommer 9 is ek lewe elke dag konstant vir die Here. Elke dag is 'n nuwe lied saam met die Here. En dan merk nommer 10, ek groei elke dag nog in my verhouding met die Here. Ek het nie gestagneer nie. Ek hoop hierdie 10 merkers som vir jou hoofstuk 3 goed op. En dis iets waarna ek en jy moet streef. Dis iets waarna ek en jy vorentoe moet beheer.